Kom ons bid saam en dan gaan ons begin. Heere God, almachtige Heere, U is die groot en die almachtige, U is die goeie God, die God wat hier bij ons gekomen het en die God wat ook in die hoogste hemel is. U naam is groot in die hemel, U naam is vol heerlijkheid. Gee Heere dat ons ook vanavond, as ons in die woord reis en dieper reis daarin, dat ons ook U heerlijkheid, U grootheid, U glorie, U alomteenwoordigheid opnuut sal belewe. Maak openbaring vanavond vir ons een wonderlijke ontmoetingsplek. Laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom en laat U wil geskied. Ons vra dit graag in die naam van Christus die Here. Amen. Openbaring speel af in die wereld tussen die hemelvaart en die wederkomst. Dis waar Johannes die grootste deel van die openbaring sien en vertel. Hierdie tyd word in die Nieuwe Testament genoem die eindtyd. Die laaste dag, van Jesus' komst nummer 1 tot bij sy tweede komst, wat ons noem sy wederkomst, wat net een mooi ouer Afrikaanse woord is, wat betekent sy terugkeer, nie waar nie, sy weerkom en sy eerste bezoek. En openbaring doen baie groot moeite om te vertel wie Jesus Christus is, waar hy nou is en wat hy doen, tussen komst nummer 1 en komst nummer 2. En dan doen openbaring dan heel aan die einde, en ook in hoofdstuk 7, die belangrike stap, maar ons ook een enkie by die wederkomst voorbij te vat. Ons kan in openbaring 20, technisch eindelijk vanaf hoofdstuk 21, maar 20 vanaf vers 11, tot by 22 vers 5, kan ons ander kan die wederkomst sien. So ook in openbaring 7, daar vanaf vers 9, kan ons ander kan die wederkomst sien. Maar voor die rest werk openbaring tyd, ruimtelik tyd, bedoelende letterlijk tyd, eerste komst, tweede komst, ruimtelik aarde, hemel. Tyd ruimtelik tussen die eerste komst en die tweede komst, tussen die aarde en die hemel. En als mens dit miskyk, kyk jy openbaring mis. Openbaring loop die heel tyd op hierdie ritme, eerste, tweede komst, en openbaring wys ons ook, in termen van hoe tyd loop, wat gebeur as Jesus in die hemel aankom, ons gaan nou weer sien, openbaring vertel ook, wat gebeur as Jesus weer terugkom aarde toe, in hoofdstuk 5 kom Jesus in die hemel in, en dan is ons daar, Johannes neem ons saam, en ons kan sien, hoe kom Jesus in die hemel aan, openbaring 5, En in openbaring 19 is ons ook daar as hy weer gereed maak om die hemel te verlaat, om aarde te kom vir sy wederkomst. En ook dit mag ons sien. En ons kan belewe die heel tyd, een van die best bewaarde geheime van die boek openbaring is, dat ons die heel tyd kan inluister op die gesprek wat, ek noem het gesprek, maar dis verskoning baie meer, die aanbidding, die lofliedere, dit wat die hemelse kerk doen, die volk van God in die hemel. Ons kan die heel tyd ons ore uitleen aan wat in die hemel gebeur. En vanoggend en so paar weke gelede het ek daar by Kerk Sonder Mure, was die preke oor gebed, en het ek vir die mense gevra, hoe is dit moontlik dat ons ons hele lewe die heel belangrikste gebed van die Christendom bid, sonder dat ons weet wat ons bid. Ons bid, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, en dan bid ons verder, soos in die hemel, so op aarde. En tot vanavond dat ek hier staan, hier so 20 voor 6, op hierdie juli aand, het nog niemand ooit vir my gesê, as hulle oor Godse wil praat. Nog niemand, nog nergens in Suid-Afrika, oor kan die waters. Ek wil graag hê dit so die hemel op aarde, wanneer ek Godse wil soek. Iemand sê nou dag vir my, wat is God se wil vir sy lewe? Toe sê ek, soos in die hemel, so op aarde. Toe sê ek, wat bedoel jy? Ek sê, hoe lang bid jy al die ons vader? Wat bid jy? Of is dit soos die gebede wat jy voor ete bid? Wees my minder bevoorregte seën in die hande wat die kos voorbereid, wees moet hierdie en daai. Jy weet nie wat, jy wil eintlik net sê 1, 2, 3, eet. Maar dis eintlik wat jy probeer doen. Nou sit jy 'n paar ander dinge by. Maar jy weet nie eintlik wat jy bid nie. Want ek het nou dag vir iemand gevra, wat bid hulle? Toe sê hulle, nee, hulle weet eintlik.
So geliefdes, die belangrijkste instructie van die Nieuwe Testament is dat ons sal bid. Die belangrijkste instructie van God in die Oude Testament is die 10 gebooie. Nie waar nie. Die belangrijkste instructie van Christus in die Nieuwe Testament, min Christen maak die connectie, is die ons Vader. Moses sit op die berg in Exodus 20, Christus is op die berg. In die Oude Testament gee God vir ons ethiek, so moet julle lewe. In die Nieuwe Testament sê Christus, so moet julle bid. Dit skuif van ethiek na gebed, die belangrijkste instructie. Teken nie, ethiek is nie belangrijk nie, maar al wat vir Israel, al wat op Israel gemeet is, is oor hoe leef hulle. Die vraag van die Nieuwe Testament is, hoe bid jy? En Jesus sê, as hy sy instructie begin, dan sê hy, ons Vader wat in die hemel is, so Jesus begin waar? In die hemel. So as jy iets van God wil weet, waar moet jy begin? In die hemel. Laat die naam geheilig word. So waar gaan ek weet, hoe lyk dit as God sy naam geheilig word? In die hemel. Laat die koninkryk kom, so waar regeer God volledig as koning, in die hemel. Nou vraag ek, laat die koninkryk kom, en nou weet ek, Markus vertel my, Markus 1 vers 15, Christus het gesê, bekeer julle, want die koninkryk van God, ja, dit is so moeilik om my Grieks te vertaal, is hier, of het nabij gekom, of is op hande, en dan bid hy een derde, leer hy ons een derde bede, laat die wil geskied, soos in die hemel, so op aarde. En niemand het my ooit geleer dat Openbaring die boek is, wat my leer om te bid nie. Terwyl Openbaring wemel van gebede, want ek wil uitvind, as it is in heaven, hoe gaan het wees op die aarde? So dis wat Openbaring besig is om te doen. Maar omdat mense hulle besig hou het, met al hierdie net een of twee tekste, Openbaring 13, se 666 merk, of die 1000-jarige vrederyk of so, en het mense hulle eie story oor Openbaring gemaakt, of hulle lees van een maan wat bebloed raak, en dan skryf hy ou so dik boek oor bloedmane, en dan hardloop al die christene weer daarachter, maar omdat ons nie die boek in die algemeen deur gelees het, nie, het ons die aangrypende verhaal van God gemis. En wil ek altyd sê, dis een misdaad om Godse woord verkeerd te leer. Jakobus sê, hy sê, as jy leermeester van God, van die woord wil wees, moet jy baie seker maak, want jy gaan geoordeel word op jou leringe. So dis nie een ligte saak om Openbaring of die skrif uit te leen nie, dit moet reg gedoen word. Goed, so kom ons doen dit reg, ons lees die tekst deur. Dit het ons al heel eerste keer vir mekaar gesê, as jy een Bybelboek mee bezig is, moet jy met die hele tekst werk. So, ouwens weet al, niemand sê vir my meer, en hulle het nou al geleer, het help nie. Hulle het skrif gekry, en sê ek, hier is my skrif wat ek gekry het. So vertel vir my, wat het deel daarvan het jy nou alweer misgelees? Want God is nie een versie uitdeler nie, hy het nie die groot verse boek geskryf nie. Ek het ook al vir julle gesê, Bybelverse kom van 1555, is die eerste keer Bybelverse soos ons het. Weet jy hoe lang is dit, nadat die Bybel geskryf is, in die jaar 1555, het Bybelverse in die Bybel gekom, Robert Estienne. En hoofstukke soos ons het gebruik, kom van 1225 af. Dit is nogal lang, ne? Dit is nogal lang nadat die Bybel geskryf is. So, dit is logisch, jy moet Bybelboeke deurlees, jy moet Openbaring deurlees. Hoofstuk 1 begin, net een bykie achtergrond weer om ons gedagtes op te skerp, Johannes is op die eiland Patmos. Patmos, vandag nog, ek weet nie van julle al daar was nie, so al een grypende eiland. Mens kan ook in die grot ingaan waar Johannes traditioneel die Openbaring ontvang het, volgens die ouwe oorleverings. Johannes is daar as een gevangene, hy is uitgeban uit die Romeinse Rijk, ofwel hy is uitgeban uit die publieke samenleving. Een van die maniere hoe jy mense kan stilmaak in die eerste eeuw is, jy maak hulle dood, dis die makkelijkste, dis die manier wat die keizers die meeste verkies, ons hou nie vir jou nie dood as jy, daar sê. So, like vir my in Suid-Afrika is dit ook nog een gunsteling manier van baie ouwens. En dan, van die andere maniere is jy dood eenvoudig, jy verban iemand na eiland toe. Want hou julle, die Engelse dit ook gedoen, daar het so een lijntje ontstaan met die naam Australië. Iemand, ek sien nou die dag so gaar grapie, waar hy ou sê, toe hy daar in Australië kom, toe vraal of om
Do you have a criminal record? Said, oh, I didn't know you still needed one to get into Australia. Vertel het vir die Aussies, hulle gaan nie af aanhou nie. Maar in elk geval, die feite is, dis wat met Johannes gebeur, hy is een banneling, hy is die langslevende van die apostels, alle apostels is dood, die 12 disciples van ons Here Jesus, bly net Johannes oor. Paulus sterf, en Petrus sterf rondom die jare 64, en dis die apostel Johannes, wat waarschijnlijk, nie waarschijnlijk nie, ons weet, die vroege kerk bly lewe tot die begin van die tweede eeuw. Hy is die langslevende, hy lewe 30 jaar langer. So as jy ooit in Efese kom, of in Turkije kom, of as jy ooit op een toer gaan soen toe, en ek is nou jammer, ons toer is vol, want ene Johan Smit en ek, denk ek vat so klompie mense even nie daar, maar hy is ongelukkig vol, ek is jammer. Dan sê die jongens altyd, hulle was op Paulus hake, en sê ek vraag jou geld terug. Jy was nie eerste plek op Paulus hake nie, jy was op Johannes hake, en is die doom nie, of die pastoor wat jou lei, en die toerleier dit nie eens weet nie, vraag jou geld terug, en as jy 10 jaar terug op so'n toer was, skryf hulle, en vraag of jy dit kan terugkry. Want hulle het vir jou nie die volle waarheid vertel nie, want Johannes bly in Efese, waarschijnlijk vir 30 jaar, Paulus bly daar vir 3 jaar, maar waarschijnlijk daar in die omgeving, en op Patmos, daarna skryf hy die openbaring boek, hy is een banneling, hy is een gevaarlike ou, die Romeinse keizer, waarschijnlijk Domitianus, wat die keizer is, as Johannes skryf, is bezig om Christen hart uit te haal. Romeinse keizer is die baas, ons ken hulle, julle ken keizer Nero, hy was keizer van 54 tot 68, hy vermoor Christene, hy vermoor Paulus, laat Paulus hulle vermoor in die jaar 64, hy pleeg selfmoord, word opgevolg deur 3 keizers, Galba, Otto en Vitellius, en uiteindelik sit Titus wat die Romeinse Ryk stabiliseer, Vespasianus eintlik, en dan Titus sy seun, en dan neem Vespasianus by hom oor, en dan sit chaos in die Romeinse Ryk, dan is die Romeinse Ryk baie onstabiel, hier rondom die jaar 81 tot 96, in die sin van onstabiel Christen word weer vervolg. Domitianus, wys ek altyd vir die ouwens, as ons daar in Efese kom, een deel van die standbeeld wat daar in hulle museum oor is, het een standbeeld vir homself, het hulle laat maak, wat oor die 12 meter groot is. Nou, hou dan van jouself, as jy 12 meter statue het, oor jouself. Nero het ook gedoen, ek het al gesê, dis waar die naam van die Colosseum vandaan kom, die Colosseum in Rome, kom van die Colossus, van Nero, die standbeeld van Nero, die Colosseo in Latijn, van Nero, wat ook 'n 13 meter hoë standbeeld was. Nou, ek bedoel, praat van 'n selfie, dis ene. 'N selfie moet attitude, so Nero hulle daai goeders gehad. Christene sterf, Christene word doodgemaak, Christene ly, en op die dag van die Here, Openbaring 1, verskyn Christus aan Johannes, en hy sê vir Johannes, as ons in Openbaring 1 is, dat hy moet skrywe. So ek haal net so greep uit dit hoofstuk 1. En as Christus aan hom verskyn, Johannes 1 vanaf vers 9, hy hoor Christus met hom praat, eintlik in hoofstuk 1 vers 12. En nou moet jy onthou, as jy nou Matteus se weergawe vat, Matteus 4, het Jesus vir Johannes en sy broer Jakobus geroep daar langs die see van Galilea, onthou julle, volg my. Net soos hy vir Petrus geroep het, en toe het Johannes alles gelos. En Johannes was deel van Jesus se binnekring. Dit was hy wat daar was in Markus 5, toe Jesus sy hand in die doderyk gesit het, en Jairus se dogtertjie daar in Kapernaum lewendig teruggegee het, herinner julle julle. Dit was Johannes wat daar was in Markus 9, toe die Here Jesus op die berg van verheerliking van voorkoms verander het, en Moses en Elia verskyn het. En Johannes en Petrus en Jakobus as die stemme van die Nuwe Testament, en Moses en Elia as die Ou Testament voor die Seun van God gestaan het. Dit was Johannes, wat vir Jesus uiteindelik ook gevra het, kan ek die beste plek in die hemel kry, Matteus 20, Markus 10. Dit was Johannes wat nie weggehardloop het by die kruis nie, hy was die enigste disipel waarvan ons weet, wat nie gehol het nie, al die ander het gehol, die vrouens het geblei en Johannes. Die vrouens het Johannes kalm gehou.
Mans was bang, hulle het gevlug. Petrus hulle, Johannes die disipel, het geblei. Dit was Johannes wie zijn naam verander het. Hy het in Markus 3 vers 17 een bijnaam gehad, herinner julle, saam met sy broer, Boanerges. Dink is Markus 3 vers 21. Seuns van die donder weer. Nou wonder mense, hoekom noem jy iemand so? Ek dink ons kan spekuleer, maar dit is redelijk duidelijk. Is daar kom die twee donderweerboeties aan. Dan weet jy, daar is weer moeilikheid in die huis. En teen die einde van sy route saam met die aardse Jesus, voordat Jesus hemel toe is, lees ons in Johannes 19, selfs ook in Johannes 13 verder, dat hy ewe skielik genoem word, die geliefde disipel. Die geliefde disipel, die donder weer is weg, die liefde het achtergeblei, die lang genoeg saam met Jesus loop, raak Jesus se lewe afgedruk op joune. En daar by Johannes iets gebeur, sy lewe het verander. O, terloops, heel aan die einde, ons lees nou nie die Johannesbriewe nie, maar as jy, ek dink prof van wat het dit ook al gedoen, maar as jy saam, as jy die Johannesbriewe lees, die tweede, derde Johannesbrief, dan verander, dan noem hy homself later die oudste, die presbyteros. Die man wat ouer geword het, dan sy almal sy mentor. Maar hier is dit die geliefde disipel, wat die Here Jesus sien in Johannes, in Openbaring 1. En jy sou verwag het, hy sou gesê, hallo Jesus, dis ek Johannes. Niks daarvan, hy val soos 'n dooie aan Jesus se voete. Want nooit, ooit, in Openbaring, raak hy familiair met Jesus nie. Dis die een ding wat Openbaring oor en oor en oor leer. Ook in die hemel is daar by die hemelse skares 'n heilige eerbied vir die Here. God word nie dad en papa en al die dinge wat die kerk om vandag noem nie. En terloops, as iemand vir jou sê, Abba beteken dit, wanneer Jesus in Getsemane bid, Abba Vader, dit beteken papa, laat hulle na my toe kom, dan sal ek vir hulle Arameese les gee, dit beteken dit nie. Want dit word altyd vertaal met pater, en die Grieke het een woord gehad, papas, jy noem nie God papa nie, hy is nie jou papa en jou dad nie. Selfs in Openbaring. Maar selfs die engele het nie vir Jesus gesê, vandag is daar vir julle liewe Jesus gebore nie. Wat roep die engele in Lukas 2 vers 10 uit? Vandag is daar vir julle in die stad van David gebore, Christus, die Here. Dis my verstommend, net terloops, ek skryf het nou die dag in die beeld, en ek preek oor mense stand hou my sleg te sê, nee, maar hulle bedoel het goed. Ek sê, maar wys my in Godse woord, nee, maar hulle bedoel het goed. Ek sê, vraag van die Bybel is nie vir het goed bedoel nie, hulle allemaal van Godse Oud Testament name ken, maar dan leer ek julle die Nuwe Testament name, nee, dit pas ons nie, ons sal vir hom liewe Jesus sê. Weet jy waar kom die liewe Jesus beeld vandaan? Kom van die Rooms Katolieke af, dan skrik hulle so bykie, as ek dit sê, die Roomse gevaar, ne? Maar hulle het altyd een groot Maria en een klein Jesus. Gaan kyk op hulle prentjies. Het is altyd een klein Jesus en een groot Maria. En selfs een van my helde, Johann Sebastian Bach, julle ken vir oom Johann Sebastian, die grootste komponis van alle tye, wanneer is hy gebore? 1685, ek dink hy het gelewe 1685 tot 1750. Bach was een reformator, hy het onder Martin Luther se theologie verander. Hy daar in Leipzig het hy vir 25 jaar die koormeester gewees, hy was nie in eerste plek een komponis nie, hy was een kerkman, Bach. Maar hy kon ook nie wegkom van klein Jesus nie, nee. Jezulein Zeus, liewe Jesus, die kerk hou van Jesus in die krib, hy moet net slaap, drummerboy moet dram, en die rapapampam, en hy moet net slaap, ons moet Jesus wakker heen. Geen wonder nie dat die Europese theoloog Ernst Keseman gesê het, the early church took the red hot message of Jesus and turned it down to room temperature. They could not stand the heat. Die boek in Openbaring is dit Christus die Here. Klein en groot noem hom so, Openbaring 15, klein en groot. Jy is nie klein, dan begin jy met liewe Jesus, dan gryd jy op na nuwe Jesus. Nie leer jou kinders van kleins af reg. Dis die punt van Openbaring, as jy Christus aanbid, as hy respek, al is jy Johannes wat saam met Jesus geëet het en lewe gedoen het, dan val hy soos 'n dooie, want ek sien Christus. Selfs Maria Magdalena moes dit leer in Johannes 19, toe sê Jesus wil om hels, toe sê Jesus, nee nee Maria, is die Here in jou midde. O, naby, moet my nie verkeerd verstaan nie, naby, maar heilig.
toe oom nou die dag vir my sê, dis tyd dat die kerk weer ernstig raak oor sonde, toe sê ek, nee oom, dis tyd dat die kerk weer ernstig raak oor Godse heiligheid. Want ek het groot geword, ons is gesonde preek, dit was amper vir ons soos jou dagelikse brood, elke week in die kerk het jy gehoor van jou dagelikse sondes wat jy doen. En dit het nie gehelp nie. Sonde prediking help nie, maar wanneer daar Andrew Murray skryf, daar het diep besef kom van die heiligheid van God. Maar die regte heiligheid wat jou aantrek en jou kleiner maak, sodat God groter is, soos Johannes, hy word klein sodat God groot is, Christus. Nou hoor hy van Jesus, vers 17 van Openbaring 1, toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het met sy regterhand aan my gevat en gesê, Johannes, moet nie bang wees nie. Dit is ek, die taal van God. Nie, kan ek het weer sê, toe maar Johannes, ek is in beheer nie, dis wat die kerk altyd oor God sê, toe maar God is in beheer. God sê nooit, God is in beheer nie, God sê altyd, ek is by jou. En die ouens wat bietjie belangstel in die brein en in hoe werk denke, daar is een groot verskil. Jy praat met verskillende dele van een mens. Beheer praat met jou rationele brein. En dit beteken eintlik, as jy die hele tyd beheertaal praat, jy is bietjie bang, want jou brein kan nie sin maak nie. Daarom hoor ek al hoe meer ouens sê, God is in beheer, want alles val uit mekaar uit, maar toe maar God is in beheer. Nee, God sê altyd, hy sê vir Josef daar in die tronk, ek is by jou Josef. Josef sê, dan is die tronk oké. Okay. Hoef ek nie te vraag nie, want God is mos nou hier. En Jesus loop op die storm, hy sê, dit is ek, en sê, as Jesus daar in die bootjie klim, Markus 6, of Johannes 6, nou kan ons ontspan. Ek is by jou, Johannes, moet nie bang wees nie. Dit is ek, die eerste, en die laaste, en die levende, en ek was dood, en ek leef, en ek het die sleutels van die dood en die doodryk, nou gee jy dit vir mense vertel. Dis Openbaring 1. Jy gaan nou vir mense vertel, wat jy gesien het. En nou skryf hy vir 7 gemeentes, hoofstuk 2 en hoofstuk 3. En al 7 hierdie briewe, al 7 gemeentes in klein Asie, se briewe het dieselfde struktuur. Dit begin altyd met 'n bekendstelling van ons Here Jesus breedweg. Hy sê wie is hy? Hy het altyd 'n soort verslag breedweg. Hy kom doen 'n bietjie huisbesoek by die gemeente, dan vertel hy, ek sien dit by julle. En by meeste gemeente sê, hier is die positieve en hier is die negatieve. Ek sien dit, maar dit. En dan sluit dit altyd af met 'n waarskuwing, en met 'n belofte, en met 'n uitdrukking, die wat ore het, moet luister, sê die Gees. Jy sien die struktuur by al die gemeentes. Maar inhoudelik, vriende, hier is een baie mooie ding. Die struktuur is dieselfde, maar die inhoud by elke gemeente lyk anderster. Want Jesus is nie generies nie, hy is nie algemeen nie, hy is spesifiek. So as hy in Pergamum is, dan weet hy, die tempel van Satan staan daar by julle, en dit is die tempel van Zeus. Ja, van die groot tempels van die god Zeus, die hoofgod van die Romeine. Ek weet, sy tempel is daar by julle. As hy in Efese is, dan weet hy van hulle rykdom. As hy in Laodicea is, daar in hoofstuk 3, dan weet hy, hulle is nie koud nie, hulle is ook nie warm nie, want hy weet Laodicea kry water met pype wat opgelei word soontoe, en Hierapolis het swaal water, en al die water van Laodicea proe soos swaal, dis soos semi-lou. En hy sê ook, ek gaan vir julle oogsalf gee, want Laodicea blink uit in die verkoop van Colurion, oogsalf. So Jesus is so spesifiek, hy weet precies wat in sy kerk aangaan. En dan sê hy vir elke gemeente, dit is goed, dit is sleg, gee aandag. Hoofstuk 2 en 3. So Jesus kom besoek sy kerk. Wel, hy is in die midde van sy kerk, trouwens, hy hou die 7 sterre in sy regterhand, en hy beweeg tussen die 7 staanlampe. So Jesus is in die hart van sy kerk. Hy weet, oomblik vir oomblik vir oomblik, wat in die kerk gebeur. Het is mooi, Christus wat by sy kerk is. En ek onthou, ons het nog Openbaring 3, die verhaal van die Laodiceense gemeente gelees, en is aangrypend dat Jesus sy kerk sy heiligheid vra. En ons het die Efesiër gemeente besoek weer. En dat hy hulle wil oproep tot hulle eerste liefde. Hy wil hulle optel. En ek onthou nog, ons het met mekaar gedeel in Openbaring 3, dat hy staan by sy gemeente se lewensdeure en klop, jylle herinner jylle.
En toe het ons nog vir mekaar gesê, hier is nie een sendingteks in die eerste plek nie, hy staan nie by ongelowiges in die eerste plek en klop nie, hy staan by sy kerk en klop in die eerste plek. Hy klop by alle mense, maar in die eerste plek is Jesus bezig om in die deur van die kerk te klop. Ek staan by julle deur en ek klop. En had ons altijd gesê, die Here staan by hulle deur en klop. Vertrou ons nou enige iemand wat weet wat verkeerd in die land is, altijd hulle. Het jy al agtergekom? Dis tyd dat die kerk hulle regryk, sê iemand my nou die dag. Ek sê nou, maar vertel my van jou jongste regryk aksie. En die oom het nie hierdie vraag verwag nie. Waarom is jy bezig? En hoe kan ek jou help? Ek wil, ek is nou nie een geestelike chiropractor nie, maar wat kan ek regryk van jou? Toe ek 'n dominee was, moes ek mense regryk. Dit was verskriklik. Regryk, verskriklik. Dit was erg. Ek onthou nog hoe die ouderling vir my gesê het, ek moet die mense vasvat en hulle uitsorteer. Sê ek, joh, oom, kom hulle so op 'n conveyorbelt verby en dan vat ek hulle en sit ons hulle weer terug. Ek sê, oom, verstaan ons iets van die Here dat Christus sy kerk in stand? Ja, maar kyk hoe leef hulle. Ek sê, oom, maar dan moet ek en jy die voorbeeld stel. Kom, ons lewe heilig. Ek kan nie help as die res het verkeerd kry nie. Christus staan by my lewensdeur en klop. En as jy die deur oopmaak, onthou daai ou beroemde, een van die beroemdste skilderye in die Christendom, waar Christus by die kerk deur klop, en daar is nie 'n handvatsel buite nie. Want jy moet hom oopmaak as kerk. En wat doen Christus as hy inkom? Hy het nie 'n tugkommissie wat wag en sê, ons gaan vir jou onder tug sit nie, want jy het nie geluister nie. Hy sê, ek wil saam met julle maaltyd kom hou. Fees. Ons het daar misgeloop. Christus kom altyd vir 'n fees. Hy kom altyd vir partytjie. Wat was Jesus se eerste wonderwerk in Johannes Evangelie, se eerste teken in Johannes 2? Daai wonderwerk wat geen kerk voorbid. Geen kerk wil so wonderwerk hê nie. Niemand wil hê Jesus moet 600 bottels wyn maak by hulle nie. 900 liter wyn maak nie, want dis hoeveel wyn hy gemaak het. Weet jy baie, wat maak 'n kerk met 900 bottels wyn? Die ouderlinge sal so sê, niemand praat nie mos wat dit is. Ek weet nie. Maar dis wat Jesus gedoen het. Hy het 900 bottels in vandagse terme. Ons weet presies, Joodse klipkanne is beskrywe, dit het elkeen so 100 liter wyn gehou, en hy ag water gehou. En hy het 6 klipkanne se waterwyn gemaak. Gedoorie waarde is baie, ne? En dan is die ergste nog, dan sê Petrus, dan sê Johannes, Jesus het sy heerlikheid gewys en sy disippels in hom geglo, ek nog nooit so bekering gesien nie. Kerk kom mense nie so tot bekering. So niemand wil sulke wonderwerk hê, en ons Jesus, as jy so wonderwerk wil doen, asseblief moenie kom nie. Nou struikel iemand. Nou val iemand, die arme mens, ons moet nie vir hulle klip in die pad sit nie. Mense se geloof is aan broos, nou ons besluit sommer hoe swak is mense. Goed, en los dit. Jesus, sy eerste wonderwerk is, hy maak water wyn. Hy sê, ag ouens, kom ons los God, hierdie godsdienst waarmee julle besig is. Is jou hande gewas? Is jy rein? Het jy al hierdie ritueeltjies? Kom ons los dit, kom ek maak sommer vir julle lekker wyn daarvan. Dan sê ons, dis hoe God is, en hy gee ook sommer te veel. Want Jesus se wonderwerk is altyd te veel. Onthou julle toe hy brood gemaak het? Want die disciples nie gesê, hoe, dat is te min. Sjoe, Jesus moes getel het, hier is baie mense. Elke keer gee hy te veel. Dis God. So hy staan met die Here en klop en hy kom met hemelse kos en hy wil te veel gee. Dis God. En volkleer, dis moeilik, want ek het nie in die kerk so groot geword nie. Ek weet nie julle nie. Maar die kerk is een plek waar altyd te min was. Altyd. Is altyd te min jong mense, te min ouer mense, te min mense by die Bybelstudie, te min ouderlinge, te min die diakens, te min geld vir die bazaar, te min mense wat betrokke is, te min herlewing, te min lewe. Dis altyd elders. Jong, ons onthou daar in Andrew Murray se tyd was daar iets, of daar oor kan die see, of daai gemeente. Julle ken dit mos. Maar dis hier by ons niks. Dis soos die weervoorspellings. Goeie weer is altyd elders. Of nie aangrensende binneland en in Gordonia. Ek weet nie waar dit is nie, maar daar. Ek gaan nog een dag die aangrensende binneland ontdek. Dit is die snaakste uitdrukking, en in die aangrensende binneland. Mooi weer en matig. Iemand het my al vertel waar Gordonia is in Suid-Afrika, maar ek het vergeet. Maar ek gaan dit ook nog kry weer. Een van julle sal weet wat die weerkenners is. Goed, hoe dit ook al sê, Jesus daag moet oormaat by sy kerk op. Hy sê, as jy wen, sal jy alles kry. Sal vir jou wit lippie gee, ek sal jou op die laar maak in die tempel van my God, jy sal saam met my op my troon sit, jy sal die oorvloed hê van die hemel, byt vas, jy gaan wen.
Openbaring 1 tot 3. Dan, en nou sluit ons daarbij aan, die volgende uur wat ons bezig is, die volgende 45 minuten. Openbaring 4 tot 7, die openbaring per se. Johannes kry die uitnodiging van de eeuwigheid. Niemand minder nie, niemand minder nie, as die gees van die levende Here, die heilige gees, nooi Johannes om saam te kom toer. En niemand minder nie as die heilige gees is die toerleier. En kan jy dink hoe wonderlik moet dit wees as die gees sê, ek wil jou vat op 'n toer. Ek wil jou die hartklop van God gaan wys. Ek wil jou vat daar waar die hele heelal bestaan. Ek wil jou vat na die sentrum toe van hom wat tyd en ewigheid in sy hande hou, wat voor alle tyd bestaan, uit wie en deur wie en tot wie alle dinge is, wat met sy magswoord praat en dit gebeur, wie sy heiligheid geen maat of perk het nie, Johannes, ek wil jou hemel toe vat. Dis geen geringe saak nie. Net die Heilige Gees kan jou vat as jy wil lewe. Onthou julle, geen mens kan God sien en leef nie, behalwe as jy deur die Heilige Gees beskut en beskerm word. Johannes kom in die hemel aan in hoofstuk 4, en daar is een groot probleem, hy het nie taal nie, hy het nie woorde nie, want die opdrag is, skryf op. Nou, dis hoe goed soos ek gaan kyk die eerste keer in my lewe wat een of ander vreemde sportsoort, jukskei, en ek het dit nog nooit gekyk nie, en hulle sê vir my, vertel wat jy gesien het. Ek weet nie. Iemand moet my leer hoe werk dit, voor ek kan verstaan hoe dit werk. Nie waar nie. Jy gaan kyk, ek onthou van my Amerikaanse vriende het een keer hier kom kuier en kyk ons rugby, maar het nie idee wat het is nie. Ek het een keer saam met die Amerikaanse vriend baseball gaan kyk, en ek wil jy sien, hulle slaan een bal en hulle hardloop op een diamantpatroon, maar as jy vir 3 ure daar sit in Los Angeles en het kyk, dan wil jy daarom weet wat gebeur. En jy gaan geen sin maak as daar nie iemand is wat jou stap vir stap leer nie. Dus kom, as mense op 'n toer gaan, is daar 'n toergids. Jy sien, maar jy weet nie wat jy nie sien nie en wat jy sien nie. Iemand moet vir jou sê, jy moet dit sien en dit beteken dit. So die gees vat Johannes, om vir hom te verduidelik. Nou het Johannes nie taal nie, nou gaan leen hy gou taal by die Bybel. Hy gaan haal taal by soos wat ons het ken, die Ou Testament, by sy Bybel. Hy gaan leen die taal in hoofstuk 4, want hy sien die skepping is by God. Dan denk hy, hoe gaan hy beskrywe dat God se skepping leef? Bedoelende, nie een eie godheid is nie, maar God se skepping leef, nie waar nie. Julle onthou, in die Ou Testament sê die psalms, die berge roep uit, loof die Here. Die hemelruim konde God se krag aan. Die donder weer druis en vertel van die Here. Die strome bruis en vertel van God. God self gebruik die skepping. Hy vertel, waar is dit, Micha 5. Ek sal die berge inroep as getuies teen julle. Joshua in Joshua 24 sit 'n klip op en sê die klip sal teen julle getuig. In Joshua 3 stapel hy 'n klip op as hulle deur die Jordaan gaan. In daai sin lewe die skepping, as julle verstaan. Paulus sê in Romeine 8 vers 23, die hele skepping sug en roep met verlange uit na God. So God se skepping. Nou dink Johannes, hoe gaan hy dit beskryf? En dan onthou hy, Esegiel gebruik hierdie beeld van lewende wesens. Esegiel 2. En dan vertel hy, daar is soos 'n leeu en 'n wilde dier en 'n makdier en 'n hemelse dier. So hy gebruik die taal van Esegiel om te sê, God se skepping is daar. Maar dan sien hy God op sy troon sit in hoofstuk 4. Hoe praat jy oor God? Jy kan nie. Maar dan onthou hy edelgesteentes, karnieool en opaal, wat as hulle suiwer is, dan skitter dit. Helder, die helderste wit lig en die helderste rooi skynsel, wat die heerlikheid van daai, as jy daai edelgesteente mos so teen die lig hou, en die lig se prismas breek, en hy is goed gesny. En hy sê, God is soos sy heerlikheid, sy voorkoms is opaal en karnieool. Hy sê, en rondom hom is daar 'n reënboog. Maar hy sien nie 'n fisiese reënboog nie, wat sê hy? Hoekom wil Johannes, wat onthou Johannes van die reënboog in Genesis 6?
Hy onthou God is getrou. Hy het sy woord gegee. Dis die God van die verbond. Dis nie sommer, dis nie vals nie. Hy weet dis die ware God. Dis die God wat vir Noag sy woord gegee het. Dis die verbondsgod. En hy sien voor God se troon is dit spieelglad. Soos 'n spieelgladde see. Nou Johannes bedoel nie hy het 'n see in die hemel gesien nie. Ek beloof julle, ek lees een keer 'n boek, iemand bring vir my 'n boekie wat sê nee, daar's 'n see in die hemel, maar niemand sal verdrink nie, want hulle was nou daar, hulle het so reis gevat en dink ek hulle het nie die beeldspraak verstaan nie. Dis nie ekskuus, vergewe my, die hemel is nie maagheid sonder lifeguards nie, nou is dit veilig nie. Wat het antieke mense, mense in die Bybelse tyd, hulle het geweet daar's mos gode wat in die see ook bly, Poseidon, die Grieke en die Romeine, die god met die virke, Aquaman se ouetjie se ouens. En hulle het elk geval hierdie gode geken, en die Jode het baie keer geglo die Satan, as hy nou uit nie in mense bly nie, dan bly hy in die woestyn, of hy gaan bly in vreeslike diere, of hy trek in die see in, dis hoekom die water die hele tyd so maak. Maar in die hemel is dit bedoelende, Satan is nie daar nie. Almal sal dit hoor. Antieke mense, die mense wat dit eerste gelees het, die eerste eeuwse mense so onmiddellik geweet het, die hemel is Satan vry. Hy is nie daar nie. Niks skommel nie. Alles is rustig. En God sit op sy troon. Hoekom? Want hy is die Almagtige. En nou kan ek sê, vanuit hierdie perspektief, hy is in beheer. Hy is in beheer. In die hemel. Alle mag is syne. En Johannes sien nog iets, want hy is besig om 'n wie's wie te doen in die hemel, en dan 'n wat's wat. Wie's wie in die hemel, wat's wat, wat doen hulle in hoofstuk 4. So wat sien hy nog? 24 ouderlinge. Beteken nie daar is 'n hemelse kerkraad nie, o, gedorie waar, gelukkig nie. Want, dis van beeldspraak. Onthou, hy weet van die 12 stamme, en hy weet van die 12 disciples, en as jy het by mekaar sit, kry 24, so wie verteenwoordig die 12 stamme? Die Ou Testamentiese volk van God. Wie verteenwoordig die 12 apostels? Die Nuwe Testamentiese kerk. Hy gebruik hy selfe beelde as hy die Nuwe Jerusalem beskrywe, van die 12 fondamente en die 12 deure, van die stamme en die apostels. So Johannes gebruik, hy gebruik beeldspraak om vir jou te sê, by God is sy hele hemelse volk, wat reeds gesterf het, is by God. En hoe sit hulle, sien Johannes in Openbaring 4? Rondom God. O, dis 'n radikale skuif teen wat Jode geglo het, en wat die vroeë kerk geglo het, en wat baie Christene vandag nog glo. Die ou Jode het geglo, daar's 'n rangorde. Dis hoekom Johannes en Jakobus in Markus 10, is dit vers 25, vir Jesus vra, kan ons die beste sitplekke kry? Want hulle dink dit, daar's beter en slegter sitplekke. En hoe heiliger jy is, hoe nader sit jy aan God. So die ou Jode het geglo, eers die aartsengele, dan die aartsvaders, dan die groot profete, en dan die heilige konings, en daarna val jy so af in rangorde, en dan kry jy dalk ergens daar in die agterste hoekie ook 'n hemelse sitplek. En ewe skielik hoor ons almal sit, rondom God se troon. Nou die wiskunde help ons mos nie waar. Alle punte op 'n sirkel is ewe naby in die middel. Dit is 'n geweldige deurbreking van hierdie beeld. En ek bedoel, selfs hier in ons dag, in ons eie tyd, is daar mense, ek het onlangs weer iemand gehad wat my vertel het, dat hulle hier in ons eie Pretoria dorp, mense is wat leer, maar jy moet werk aan jou krone in die hemel. Party mense gaan net genooides wees na die bruidegom se daai hoofstuk 19 se beeld, en ander gaan die bruid wees, so ons nou werk. Sê ek, o, dan is die hemel alweer 'n kompetisie, dan is alweer 'n bone onderdorp. Wil jy gaan as dit so is? Wat het verander van die aarde af as dit so is? Wat sê God in Openbaring 21? Hy wat oorwin sal wat kry? Alles. Alles. So God sê nie, ek gee vir jou 70% hemel en vir jou 30%, jy kry 'n klein kamertjie en jy kry, hy sê, as jy wen, sit jy rondom my, dis genade. Dis die goeie nuus. Daar's nie prestasiemeting in die hemel nie. Hoekom nie? Want Jesus het dit namens ons klaar gedoen. Sy bloed het betaal. O, as Christen net dit sal glo.
Nee, ek het nie lisensie vir sonde nie, want dis die volgende sprong wat baie maak, maar die Heilige Gees is mos daar om my te help om heilig te lewe. Maar Christus sê, ek het alles betaal, toe jy nie kon nie, het ek betaal, toe jy misluk het, het ek geslaag, toe jy vervloek was, het ek jou vloek gevat, Galasiërs 3. Toe jy verlore was, het ek jou gevind. Ek, wat geen sonde het nie, 2 Korintiërs 5 vers 21 is in jou plek as 'n sondaar behandel, so het jy vrygespreek kan wees. Ek het die prestasiemeting geslaag. Onthou jy die gelykenis wat Jesus vertel, Matteus 20, juist na hierdie gesprek, sê disippels wat die beste plekke wil hê. En daar in die selwe hoofstuk sê Jesus van die arbeiders wat op verskillende tye gehuur word, herinner jy julle? En dan kom jy eienaar, dan sê hy vir die oukies wat vroegoggend begin, 1 denarius, dis die dagloon. En dan kom my ouens hier teen net voor die sonsak, 5 uur die middag, en sê ek betaal julle 1 denarius. Dan sê die manne kwaad, weet julle hoe hard het ons gewerk. Ek gee my hele lewe, hoe sê tannie vir my, ek onthou ek so jong dominee daar in Kenton Park, vol ywer, ek stap aan die kerk in, en hy tannie sê, ek het my hele lewe vir die kerk hier, niemand het my nog ooit dankie gesê, ek loop nou. Ek sê, tannie, dankie, ek weet nie namens wie nie, maar ek sê namens allemaal dankie. Sy sê, is te laat, julle waardeer my nie. So lyk my mense hou daarvan, ek weet nie, het is nie lekker as jy iets doen, en niemand sien dit raak nie. Ek het my lewe gegee vir die maatskappy, vir die kerk, vir die skool, en niemand het my waardeer nie. So sê all of us. Nee, ek gaan nie dit sê nie. Goed, nee. Maar, dit maak nie saak nie, want by God is sy genade, of jy Lukas 23 se man aan die kruis is, wie sy laaste asem, jou eerste asem is van genade. En of jy Timoteus is, wat die Here ken van jou kinderdae af. O God sê, ek het julle allemaal evenveel lief, hy diskrimineer nie. By God is alles gelyk. So allemaal sit rondom hom. En dan hoor ons, wat doen hulle? Wonderlik, en dit sluit aan by waar ek begin het. Waar het ons begin? Ons het begin by gebed. As jy wil bid, moet jy hoor wat gebeur in die hemel. Nou hoor ons, wat doen die hemelse skares? Hulle roep uit, die lewende wesens, daar in 4 vers 8, heilig, heilig, heilig is die Here God. Die Almagtige, God, word aanbid. En dan, in die einde van hoofstuk 4, U is waardig om die heerlikheid en die mag te ontvang, want U het alles geskep. So ons Johannes sien, en hy hoor, wat sien hy? God op sy troon, die gees, oor daar, die 7 geeste is ook daar, die Heilige Gees in sy volheid, die 24 ouderlinge, die 4 levende wesens, ons hoor, wat doen hulle? Hulle sing lof, skies as ek het vir die verveligste hoeveelste keer sê, maar ek moet, julle hoor, daar is nie 'n klagtekommissie nie. Dit gaan sleg, Here. Kyk hoe gaan dit op die aarde. Ai julle, niks daarvan nie. Gedoorie waar, die kerk het laag gekla. En jy gaan sien as jy eendag in die hemel kom, Johannes maak nou net hierna in hoofstuk 5, hy kritiese fout. Hy doen iets wat verbode is, daar is een ding wat in die hemel verbode is, jy mag jy weer huil daar, jy gaan het sien, onthou as jy nou in die hemel aankom, gaan jy die boorkie sien, huil verbode, hier op aarde is jy rook verbode, in die hemel, huil verbode. En ons gaan nou sien, want daar is een probleem, want ons sien in hoofstuk 5, dat Johannes begin huil, hy begin huil in Openbaring 5 vers 4, en daar is een rede, want iemand ontbreek in die hemel, en die wees wie, ons het God die Vader gesien, die Heilige Gees, maar nie vir Jesus nie, en ons Openbaring deurlees, dan moet ons sê, Johannes, wat is fout, waar is Jesus? En dan sien ons, God het in sy rechterhand die boekrol, 5 vers 1, dis sy wil, hy is gesluit. Wat leer Jesus ons bid? Laat u wil geskied, soos in die hemel, so op aarde, en hier sit God met sy wil, en niemand maak het oop nie. En Johannes het gekyk, en niemand in die hemel of op aarde of onder die aarde is in staat om hierdie boekrol te neem en het oop te maak nie, wat een ding beteken, God se wil gaan nie gebeur op aarde nie. En nou hy lei, want Johannes is 'n teoloog ook, hy kan dink, en hy weet, as die boek nie oop gaan nie, is daar moeilikheid hier waar ons is. Dan gebeur die bose, Satan en die dood se planne. Dan wen die God van die onderwêreld, die God van wie Paulus skryf in Efesiërs 2, wat mense in sy strafkampe aanhou, mense laat doen net wat hulle wil, waartoe hulle luste en hulle drange hulle lei, daar die bose God, Godheid. En dan
sê een van die hemelse kerk, Johannes moet nie huil nie, asseblief toch nie, een leeuw is op pad. So waar vind ons ons nou, waar ons gesê het, openbaring begin, by die begin van die eindtijd, Jesus se hemelvaart. In die volgende oomblik, kom die leeuw in die hemel aan, maar Johannes sien geslagte lam. Ek dink hy gebruik hy term, hoop ek onthou reg 48 keer, die lam, in openbaring. Stap een lam in. Hoekom? Hoekom? Hy sien nie fysisk een lam nie, dit is beeldspraak. Hoekom noem Johannes vir Jesus die lam? Want hy onthou Johannes die doper, wat daar in Johannes 1 gesê, daar is die lam van God. Hy moet meer word. Johannes 3 ook. Hoekom lam? Die offerlam. Die een wat sy lewe gaan gee. Die een wat sy lewe nou gegee het, want Johannes die doper kyk vorentoe, Johannes die apostel kyk terug. Hy is by die hemelvaart van Jesus. Hy was daar in Matteus 28 en in Lukas 1 toe Jesus weg is. En die engele gesê het, moet nie huil nie, Galileërs, hy kom terug. En nou is hy genooide na die hemelvaart. Om een ding te belewe, die troonsbestuiging van Christus, die oorneem van die wil van God. Wat het Jesus vir sy disciples gesê? In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Wat het hy in Lukas 10 en Johannes toch sê? Ek het die Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Wat is sy laaste woorde, Matteus 28 vers 19, aan my is gegee, alle mag, in die hemel en op die aarde. En nou stap ons Here Jesus in die leeuw, wat nou die lam is, wat die merke dra van sy geveg. Daarom die geslagte lam. Hy dra die littekens. Dit was wonde in Johannes 20, in Lukas 24, toe hy aan die Emmausgangers verskyn het, en hy aand die brood gebreek het, onthou julle, Lukas 24 vers 13 tot 35, toe die brood breek, of in Johannes 20, daar vanaf vers 19, toe hy daar verskyn aan die disciples, die eerste sonnegaand, dan was dit nog wonde. Maar nou is dit littekens. Wat sê een litteken? Dit sê jou wond het genees. Jy het dit gemaak. En daarom behoort ons eintlik littekens te allemaal van ons. Dit sê ons is taf. Dood het nie gewen nie. Nee, baie van ons, ons dra littekens, ons lyf is vol. Mens moet jou nooit skaam oor jou littekens nie. Dit sê, jy is 'n survivor. Nie soos op die televisie nie, maar soos in die regte lewe. Jy het gewen. Jy is besig. Christus dra sy littekens, die oorwinnaar. En dan gebeur hierdie wonderlike ding. Dan vat hy die boekrol, hy verskyn in die hart van Godse troon, net Christus kan daar staan, want hy is die Here, daar waar die Gees ook is, daar staan Jesus, en dan neem hy die hemelse boekrol, en dan, vers 7, en dan vers 8 van hoofdstuk 5, is daar een crescendo van aanbidding, die vier levende wesens, die hemelse skepping, die 24 ouderlinge kniel. Ek wil weer aansluit by wat ek net nou gesê het, die hemelse kerk is nie familiaar met Jesus nie. Is nie, ah Jesus is lekker, nou kuier ons nie. Hulle buig, altyd, voor God en voor Christus die Here. Hulle buig. En toe sing hulle 'n nuwe lied, vers 9, en dit is die gebede, geliefdes, wat ons moet leer sing. U is waardig om die boek te neem, en die seels oop te maak, want u is geslag. Dis 'n sterk beeld, u is geslag. Hulle het u letterlik soos 'n dier ter slagting gelei, maar met die bloed het u ons losgekoop, uit elke stam, taal, volk en nasie. En ons is koninkryk en priester, soos hoofstuk 1 sê. En ons sal oor die wêreld regeer. En dan sluit alles in die hemel aan, by hierdie aanbidding. Vers 12, die lam wat geslag is, is waardig, en dan die hele skepping aanbid hom, en vir God, wat op die troon sit. Dis hoe die hemel is. Mooi, ne? So hoofstuk 4 en 5 antwoord die vraag, waar is Christus en wat doen hy? Ja, en jy kan sê, as jy die teologie reg verstaan, hy is in beheer. O, ek sê dit ook. Maar jy sê dit nie sommer maar net, omdat jy nie eintlik weet wat jy sê, en jy sê dit omdat jy in die hemel ingekyk het. Christus het alle mag.
Christus het die boekrol. En als ik nou bid, laat die naam geheilig word. Hoe word Godse naam in die hemel geheilig? Hoe hulle buig voor hom? Hoe hulle sing? Vers 11 van hoofdstuk 4, U is waardig. En als ik hoor, laat die koninkryk kom, hoe lyk Godse koninkryk? O, dis Christus wat die koning is, wat alle mag het. En wat het hy jou en my gemaakt in sy koninkryk? Een priester, 5 vers 8 tot 10, en een koninkryk vir God. En wat zal ons doen? Ons sal saam met hom in sy koninkryk regeer. En wat doen ons? So as ek vraag, laat die wil geskied, soos in hemel so op aarde, wat vraag? Heere, maak dit hemel op aarde. Laat lof ontplof, wie waar ek is. Laat liefde wen. En as ouwens sê, kyk hoe donker is die wereld, dan sê ek, wel, hier is lig. Dat ek altyd sê, ek het die dag vir oom ook weer gesê, ek het dit al vertel en geskryf, toe hy vir my sê, ons sit op 'n tydbom, sê ek, oom, jy mag miskien elders op 'n tydbom sit, maar ek sê jou leer, ek is 'n londoodtrapper. As jy lang genoeg saam my loop, sal ek jou leer om die londood te trap. Hier by my gaan hy nie ontplof nie. Hy kan miskien elders afgaan, maar oom, ek is nie 'n verspreider van slegte nuus nie. Ek is in Christus se lig. En ek sien die hemele oop en ek het ingekyk en ek kan lofliedere sing. Hoofstuk 6 en 7. Wat gebeur op die aarde? Tussen Jesus se eerste koms en sy tweede koms. En nou, geliefdes, vat hoofstuk 6 ons van die begin van die eindtyd tot op die einde van die eindtyd. Het is baie belangrijk om dit te sien. Hoofstuk 6, net nadat Jesus in die hemel is, vertel wat gebeur op die aarde en waar eindig hoofstuk 6? By die wederkoms. En as jy dit nie verstaan nie, lees die openbaring oor die baal verkeerd. Want allemaal lees oor die wit perd en die vaal perd en die rooi perd en die zwart perd, dan spekuleer allemaal wat het is, maar niemand by wijze van spreken lees die tekst en sien, maar hulle hart loop vanaf die hemelvaart tot by die wederkomst op aarde, is hierdie vier ruiters aan die rij nie. Dan sal allemaal sê, maar is dit dalk nou hierdie ou of die ou of die ou? Nee, nee, dit vertel so lyk dit op aarde. Vanaf Jesus in die hemel is, is daar vier ruiters op aarde, wat besig is om chaos te maak. En dan eindig hoofstuk 6 by die wederkomst, en kan ek weer sê, soos ons laas gesê, dit eindig met 'n spannende vraag, soos hoofstuk 4 geëindig het met die vraag, waar's Jesus? Kom hoofstuk 6 en vraag, wie sal bly staan op die dag van die Here? Dit is 'n geweldige vraag, as jy openbaring reg lees, is dit die vraag wat jou kop moet bietjie smokkel. Johannes vertel vir my hierdie verskriklike visioen van hierdie vier perde wat nou losgelaat is, 'n wit perd en 'n rooi perd en 'n vaal perd en 'n swart perd. En hulle saai chaos. Hierdie eerste perd, die wit perd, lyk verbluffend baie soos die ruiter op die wit perd van hoofstuk 19, maar daar is een kardinale verskil, hy het 'n pyl en boog. Jesus het nooit 'n pyl en boog nie. En Christus laat hulle los, so dis nie Christus nie, van wie ek lees hierdie eerste seel wat oopgaan, as hierdie 6 vers 2 die wit perd uitgaan. Dis dwaalleer. Want dwaalleer lyk altyd bitter baie soos die waarheid. Het jy dit nog nie agtergekom nie? Soos ek altyd sê, Satan, as hy jou versoek, kom hy nie na jou toe, in sy naakte waarheid met rook en vuur en bloed nie, hy kom nie na jou toe en sê, ek is Lucifer uit die hel, ek gaan jou die volgende 30 sekondes versoek nie, is jy gereed nie. Paulus sê in 2 Korintiërs 11, hy verander hom in 'n engel van die lig. Johannes sê in 1 Johannes 2, wie is die antichrist? Hulle kom uit ons geledere uit. Jesus sê, waar gaan jy die gruwel van verwoesting sien, wat die wêreld gaan vernietig, in Markus 13, in die tempel. Ons glo Hollywood wat die antichrist een van politieke figuur in die eerste plek maak. O, dit ook, openbaring 17, vertel die Romeinse Rijk word die antichrist, die bose vrou Babylon. Sal ons sien. Maar die eerste verleiding van die Satan, is dat hy sê, kil jou hier, kil jou daar, en sien daar. Satan trek die kous oor ons kop, hy smokkel ons gedagtes, daar waar hy werk sien, Christen om nooit raak nie, maar daar waar hy wil ons om raak sien, excuse, en ek wil dit nou maar sê, weet, en ek sien nie hoe dit doen nie, maar dan kyk ons na, dis van liewe heksie, tot Spider-Man, tot Halloween, dan dis die duivel, ons net nie dit doen nie, dan is die duivel weg. Maar die Satan is nie so baie geplaas as om daai goeders besig hou nie. Ek meen, of jy nou liewe heksie kyk, en of jy dit nou nie kyk nie, die Satan, jy nou het nou uitdag vir my gesê, ons met Satan met 'n klein lettertjie skryf. Ek sê nou, ja, al wat jy gedoen het, jy het 'n taalreël oortree.
Maar Satan gaan nog niet geplaag wees, as jy met een klein lettertjie skryf, hy sal sê, hou jou met sulke goed bezig, dit help mij. Met esoterische goedjes. Dan kan ik aanhou om julle te verlei. Om in julle midden te komen met een mantel. Al wat hij doet, hij vat die evangelie en hij draai om 30 graden kouer. Hij vat die waarheid en hij kul jou hier en kul jou daar en gloei later en enig iets. Ach, alle paaie lei naar die Here toe, allemaal is reg. Leef soos jy wil, jy net die Here lief hê. Bel een vriend my in die week wat bij een Engelse kerk iewers praat en hij moet oor dwelms praat en een ou staan op, hy sê, maar Jesus het dag al gerook. Hy sê, dis nonsens, hy het nie, maar nou wil hy ou by my hoor, hy sê sielkundig. Ek sê, nee, natuurlijk is dit nonsens. En een pa sê, ach, ek kan enig iets doen, solank jy net niemand aanstoot gee nie. Lekker. So die Here moet eintlik net jou levensstijl vir jou in stand hou. Hy doen nie. En dis die wit perd, en daar is daar die ander perde wat losgelaat is. Die tweede en vier rooie, hy maak dood, vers 4 van hoofstuk 6. Hy bring oorlog recht deur die geschiedenis. En die derde en die zwart perd, hy bring inflatie. Ek veel gewys vers 6, beteken, hy sê, 1 skeppie koring vir 'n dagloon en 3 skeppies gars vir 'n dagloon. 6 en 8voudig wat het moes gekos het in die Romeinse Rijk. So hy bring inflatie, so as die satanische machte op aarde is, is dat dwaalleer, oorlog en inflatie. En die laaste een bring die dood, vers 8, en hulle hou aan tot by die wederkom. So hoofstuk 6 sê vir jou, dis die realiteit. Moet nie verwacht die wereld gaan een beter plek word nie. Ons is dankbaar vir ouens wat hulle best doen, ons moet ook, maar jy gaan tot by die wederkomst, moeilikheid hê. Die Nieuwe Testament is nie illusies daar oor nie. En as die zesde seel oopgaan, ach die vijfde in vers 9 van hoofstuk 6, wat Johannes ons vir 'n oomblik hemel toe. En vir 'n oomblik kyk hy weer in die hemel in, want hy weet die Christene wat nou in die hemel aangekom het, is nou bietjie bekommerd. Hulle sit daar in die hemel en hulle sê, Here, hoe lang nog gaan hierdie goed op die aarde aanhou? So is asof hulle so insien wat op die aarde aan die gang is. En alle Christene is vir Johannes martelare per implikatie sterf jy vir die Here. Al word die wreed doodgemaak of gaan jy net dood, die sonde wat jou eindelijk doodmaak, maak alle Christene martelare. En nou sit al die gelowiges daar in die hemel wat reeds daar aangekom het, en hulle is kaal, en dan sê Christus, of sê God, hy geef hulle elkeen lang wit kleren, vers 11, tot het allemaal daar is. So die vijfde seel antwoord, hoe lyk lewe na die dood? Belangrijk, as jy Openbaring lees, kan jy al die theologische vraag van die kerk antwoord. Hoef jy nie te spekuleer nie. As mense vir my sê, nou die dag moes ek ergens by een gesprek sit, en praat, gaan het oor lewe na die dood, nou sê iemand, hulle dink so, en hulle dink so, en tydens dink so, ek sê, ons, maar, het ons nie een standaard nie, het julle nie een norm, van waaraf julle dink nie. Nie die Bybel, ek sê, nou, maar wat sê die Bybel? Nee, hulle weet nie, ek sê, hoe lang lees julle al? Het julle nog nooit achtergekom, dat die Bybel antwoord seker vra nie. Hier vertel Openbaring vir jou, hoe lyk lewe na die dood? So as jy gewonder het, die vijfde seel sê, gelowiges is bewustelik by die Here, God geef vir ons allemaal rein kleren, hoofstuk 4 en 5 sê, ons sit rondom Godse troon, die siele van gelowiges is daar, waarvoor wag ons nog? 1 Korintiërs 15, nieuwe lyf, nieuwe lichaam, want die Nieuwe Testament sê, God red nie net siele nie, nooit mag een Christen die lichaam en die skepping opgee nie. Godse skepping. Hy is die skepper God in hoofstuk 4. Hy maak een nieuwe hemel en een nieuwe aarde, nie net een sielhuis nie. Godse skepping maak saak. Ons lywe maak vir hom saak. Ons kan nie met ons lywe doen wat ons wil nie. As jy dalk gewonder het, gaan lees 1 Korintiërs 6. Christus het jou lyf ook gekoop. Nie net jou siel nie. Hy het jou lyf ook gekoop. Daarom sê Paulus vir 1 Korintiërs, jy kan nie die lyf maak wat jy wil nie, is Jesus sin. Jy kan nie uitgee vir seksuele immoraliteit nie. God het vir jou contract gegee wat jy met jou lyf mag doen. Jou lyf is syne en jou huweliksmaatsin. Dis dit, sê God. So as jy enig iets meer as dit met jou lyf doen, oortree jy Godse wil, sê Paulus. So dis Godse lichaam. Hy sê vir jou wat jy daarmee mag doen. So hy red ons na ons lichaam en ons siel. Dan word die sesde siel oopgemaak en dit vat ons tot by die wederkoms, hoofstuk 6. Ewe skielik ons op die laaste dag, in die goddeloze wereld, en al wat ons sien is chaos. Berge val op ons, heuwels bedek ons. Al hierdie chaotiese machte, die machtshebbers, die politici, die supersterkouwens, die helde, die celebrities, sê, berge val op ons, bedek ons vir die oe van hom wat op die troon sit, en vir die toren, vers 16, die woede van die lam.
De eerste keer dat hij hoor in openbaring, Jesus is kwaad. Christus is kwaad. Je hoort het niet eindelijk. Nie. Niemand ken, misschien net lieve Jesus, maar Christus is kwaad. Hij wordt een paar keer kwaad. Hij wordt kwaad en die kwaadste, denk ek, wat Jesus op aarde is, sê ek altijd is in Markus 3. Niet in Markus 12, als hij die tempel reinig, nie Markus 11, 12, as hy daar in Jerusalem ingaan nie. Maar Markus 3, want daar het ons die sterkste emotionele woede van Jesus, in die Griekse taal in elk geval. Maar hier is Christus kwaad, vir wie? Vir hierdie diere en allemaal wat achter hierdie ruiters aangehardloop het. En al die machtshebbers wat nie in hom geglo het nie. En dan is die vraag, vers 17, die dag van die Here het aangebreek, wie zal blijven staan? Je verstaan as je openbaring so deurlees, dan klink het helemaal anders as wat je om so, soos een vruchteslaaikie lees. Je grijpt jou tekst en net nou kom een ou weer by jou op je Facebook en sê vir jou, het jy gehoor, hulle gaan microchips in ons inplant en dit is nou die vervulling van openbaring so en so. Of je lees die een oom wat sy van Haggie se boek en sê, jy weet, nee, die twee getuies in openbaring 11 daar op die straat te lê. Die tekst kon nie waar geword het voor CNN nie, hy sê dit, want CNN kan nou die hele wereld met televisie bedien. So God het nou gewacht tot CNN en nou kan hy daarom ook sy woord gelukkig vir CNN waar maak. En dan koop die mense 10 miljoen sulke boeke en niemand dink wel self dit is daarom nou regtig waar onsin nie. Want as jy Godse woord lees, soos Godse woord bedoel is om te lees, dan moet jy dit reg lees en jy lees hom so deur, en Johannes het in hoofdstuk 4 gesê, waar is Jesus? Hoofdstuk 5 antwoord. Hy vertel in hoofdstuk 6, by die wederkomst, lê allemaal, maar gaan iemand staan? Hoofdstuk 7 antwoord het. Kom ons kyk vannacht. Hoofdstuk 7 begin weer by die begin van die wederkomst en eindig, ach, by die begin van die eindtijd en eindig by die einde van die eindtijd. Onthou jy, openbaring loop, so hoofdstuk 5 vat jou in die hemel in, hoofdstuk 6 vat jou aarde toe, vinnig een besoek aan die hemel met die vijfde seel. Hoofdstuk 7 probeer die vraag, nie probeer nie, beantwoord die vraag, wat gebeur met gelowiges? Ons weet nou, gelowiges is in die hemel, maar hoe het hulle daar gekom, Johannes? En dan sien hy een visioen, waar hy die kerk op aarde as 144.000 beskryf. Hoor mooi geliefdes, het is nie letterlik nie. Hy sê vir jou, dis nie letterlik nie, hy noem die 12 stamme van Israel, maar net daarna vers 9 sê vir jou, hulle is ontelbare menigte. Jy krijg die prentjie, hy wil nie, jy moet dit letterlik verstaan nie. Hy sê, dis 144.000, 12.000, 12.000, 12.000, maar eindelijk is hulle ontelbaar. So hoekom gebruik hy 144.000? Was daar 12 stamme oor van Israel teen die tyd wat hy skrywe? Onthou jou bybelkennis gou, dis nie een vast vraag nie. Was daar nou, het Israel nog 12 stamme gehad in die tyd van die Nuwe Testament? Hoeveel? Hoeveel was oor? Dis hy, Juda en Benjamin. Wanneer is die 10 ander stamme weg? In die tyd van die Assyriërs, 721, 22, 21 voor Christus, in die tyd van die profeet Hosea, hy skryf precies as die 10 stamme vernietig word. Die 10 stamme daar in die noorde, by Samaria, word vernietig. Jy onthou die rykskeer tussen Rehabiam en Rehobiam se tyd, 10 stamme bly in die noorde, Juda, Benjamin in die syde, 10 stamme word vernietig, tot vandag toe weg. Daar is nie meer 10 stamme nie. Nou kom God en hy bring een nieuwe volk. Hy bring sy nieuwe Israel. Wie is dit? Hoofstuk 9, 7 vers 9 sê, 'n groot menigte uit elke stam, volk, taal en nasie. So moet nie dink, dis net Jode nie. Die nieuwe Israel van God is universeel. En as jy het mislees, maak jy 'n drogbeeld van hierdie hoofstuk, wat baie ons doen. Jehova getuies geloof net 144.000 mense hemel toe. Hulle vat het letterlik, en baie aanhou en sê, Christus gaan nog ergens 144.000 jode red, maar hulle lees nie vers 9. Om die vraag van Israel uit te sorteer met die Romeine 9 tot 11 lees, nie hierdie hoofstuk nie, maar dit is een ander gesprek. Goed, Johannes sien, hy sien hoe Christus aan die begin van die eindtijd, 144.000 mense, sy volle kerk op aarde, merk. En ons het vir mekaar gesê, dis die tekst wat meeste ons mislees, allemaal lees net van openbaring 13, sy 666 merk en kry, ek weet nie wat nie, koue koers en rittelings en ek weet nie wat van aanvallen, het jy gehoor die Satan gaan ons merk en het jy al die microchip en is het daar by die verkiesing die merk op jou hand of jou halal teken, ek weet nie wat alles nie, dan vraag my, het Christus jou ook al gemerk, dan weet hulle nie, jy het nog nooit nie Bybel gelees nie, God merk mens, jy het nog nooit raak gelees nie, nee,
En hoe is het moeilijk, geliefdes, dat mensen Godse woord so lees? Wel, misschien omdat het so geleer is, maar hoofdstuk 7 staan daar, Christus merk, hy stuur een engel, en die engel merk al die gelowiges. Hoofdstuk 14 sê, hy skryf Christus' naam en sy vader se naam op ons voorkoppe. Hoofdstuk 7 sê, al die dienaars word gemerkt met een seel. Is dit een vreemde beeld in die Bijbel? Nee, glad nie. Exodus 12, 13, werk ook daarmee. As die Israëlieten met die Pascha, dan sê God, julle moet die Pascha vier, dit moet een merkteken wees, julle voorkoppe, en op julle handpalms. Nou wat doen jy met jou voorkop? Wat doen jy met jou kop? As jy hom gebruik volgens gebruikersinstructies, dan dink jy met hom. Dit is waarvoor hy daar is, nie ornament nie, dit is om stel om gebruik te word, jy dink. Dit is, wat doen jy met jou hande? Jy doen. So hoe weet jy iemand is gemerk, jy kyk wat gaan hier aan en wat gaan hier aan. Wat gaan hier aan hier? Hoofstuk in Exodus, excuse toch, 13 hoor ons ook, dat die eersgeborenes is soos een merkteken vir Israel op hulle voorkop en hulle handpalms. Ook in Deuteronomium 6 sê die Heere, skryf my wet op julle deurkosyne, op julle handpalms en op julle koppe. So, dis een bekende beeld van die Bijbel. So, in Openbaring 7, as hierdie gelowig is gemerk, Paulus sê ook in Efesiërs 1, vers, excuse, Efesiërs, ja, Efesiërs 2, waar sê dit nou, excuse, die tekst is vroomlik weg, Efesiërs 1, ek sal nou kry, 2 Korintiërs 1, 2 Korintiërs 5, Efesiërs 1 vers 13 en 14, sê ook die Gees merk ons. Hy skry, hy beseel ons. So dit is bekende beelde. So Christus merk sy eiendom. Wat doen die Satan? Merk ook sy eiendom. Dit is 666 merk. Hoe merk Christus ons? Hy skryf sy naam, Openbaring 14, en sy vader se naam op ons. En dan vat hoofstuk 7 ons, en ek is amper klaar, tot by die einde van die eindtijd. Wat is die vraag van hoofstuk 6? Sal iemand bly staan? En eweskielik sien ons een machtige menigheid, elke nasie, stam, volk en taal, en raai wat staan daar in 7 vers 9, en hulle het voor die lam gestaan. Hulle het voor die lam gestaan, op die dag van die Here. Kan een Christen staan? Ja, hoekom kan jy staan? En hulle het hard uitgeroep, want hoor wat hulle sê, dis die mense wat staan. Onthou die ander klomp, hoofstuk 6, le. Want die woede van die lam is op hulle. Maar hierdie staan, en hoor wat roep hulle uit, ons redding kom van God wat op die troon sit en die lam. Wat roep die ander uit? Bewaar ons van hom wat op die troon sit en die lam. Ons redding kom van die troon, van hom af. En hulle het gekniel, almal, en hulle het een nieuwe lied gesing. En hulle het wit kleren aan, en dan hoor ons, hierdie, wat hierdie wit kleren aan het, is hierdie mense wat hierdie groot verdrukking van die lewe gegaan het, en het hulle kleren gewas en het wit gemaakt in die bloed van die lam. En ek sê dit ons nou elke keer, en ek moet dit nou ook weer sê, is die mooiste metafoor van die Nieuwe Testament. Nie waar nie? Hulle het hulle kleren wit gemaakt in die bloed van die lam. Hulle het hulle kleren wit gemaakt in die bloed van die lam. Aangrijpend. Johannes is het mooiste beeld vir my. Wanneer die rooi bloed van Christus sy kerk spierwit was. Daarom is hulle voor die troon, nou vat Johannes ons vir oomblik aan ek aan die wederkoms. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hulle om dag en nacht. En hy sal by hulle bly, hulle sal nie meer honger wees nie, dors wees nie, en die lam. Hier is een dubbele metafoor. Jy moet, as jy van taal hou, en as jy van metafoor hou, en ek denk, hoe meer mens groei in jou geloof, hoe meer verstaan jy Bybelse metafoor. Hier is van die mooiste metafoor in een hoofstuk. Die lam sal hulle herder wees. Dis ons 'n contradictie. Technisch. Een lam het een herder nodig, maar die lam, die lam, is ook die herder. En Christus hou nie op om die lam en die herder te wees nie, ook ander kan die wederkoms. En dit het my hele theologie geskuif in een oomblik toe ek dit verstaan het, want as 'n jong oukie het ek geglo en ek het my kop, ek het verkeerd verstaan, dat Jesus eintlik net 'n produk verskaf. Hy is 'n verskaffer van een hemelse diens genaamd ewige lewe.
En ek het gedink as ek dit het, en ek het gaan lees, as ek nou die boeke lees oor die hemel, en ek hoor hoe mense daar oor skryf, jy gaan amper in al die boeke wat nou so rond gaan, gaan jy amper niks van Jesus sien in die hemel nie. Want hy het mos nou klaar sy werk gedoen, hy het vir jou ewige lewe gegee, nou het jy hom ons nie meer nodig nie. Dit is een geweldige gevaarlike theologie, om, die, om ewige lewe so te verstaan. Om net vir mense te sê, gaan jy hemel toe. Asof die hemel een product is wat Jesus verskaf, en as hy vir die product gegee, dan jy moes nie meer nodig nie technisch, of is ek verkeerd. Jy het gesê, ek nou my lewe vir jy gee, ek gee dit nou vir jy, hier is my hart vir jy, jy geef my ewige lewe, ek is nou fireproof, baie dankie. Nee, wat sê die Nieuwe Testament? Christus is die lewe. Ek is die weg. Ons onthou dit altyd, en die waarheid, maar ons vergeet, en die lewe. In Johannes 5 vers 24, wie my glo, het lewe. En kan ek het weer sê, soos ek het vir myself sê, ewige lewe is nie in die eerste plek een plek nie, dit is in die eerste plek een persoon. Ewige lewe is nie in die eerste plek een plek nie, dit is in die eerste plek een persoon. Het gaan nie oor die goue straat en of jy jou familie daar gaan sien, of oom Jan daar gewees met Ansari nie. Ja, hulle gaan waarschijnlijk, en as hulle geglo het, verseker. Maar die troos van die Nieuwe Testament is, Christus is my lewe. Dis 'n bonus dat jy so nou en dan bietjie sien hoe lyk die hemel. Maar as alles waaroor baie mense vra, hoe lyk die hemel en wat gebeur daar, o, Christus is daar, daarom hoef die Nieuwe Testament nie te veel daaroor te sê nie. As Christus vir jou genoeg is, en as hy nie vir jou genoeg is hier nie, gaan die hemel 'n teleurstelling wees, moenie gaan nie. As hy net vir jou iets moet verskaf, maar as jy nie sê, u is my lewe, en tot ander kan die wederkoms, hoor mooi, het jy Christus nodig. Dit is die punt van hierdie teks. Jy het 'n lam nodig in die hemel. Vergewe my dat ek het so sterk sê, maar ek moet. Dit beteken nie Christus is in die Nuwe Jerusalem werkloos nie. Julle het nou aangekom, ek het nou my werk gedoen, nou het ek nou julle... Julle het 'n lam nodig, die herder wat julle in die Nuwe Jerusalem sal lei. Johannes 10, echt gekom om vir julle, onthou julle vers 10, om vir julle lewe in oorvloed te gee. En ek sal die wolwe weghou, en in die Nuwe Jerusalem sal ek julle herder wees. Dit is nie aangrypend nie. So die hemel is in die eerste plek Christus, en hy is nou hier, ek rond af, ek is klaar. En volgende week, so die Here wil, as ons uitgespaar is, ons allemaal saam is, sal ek hoofstuk 8 en 9 aandurf, maar kom ons vat saam. Ons het begin by die ons Vader, hoe bid ek, laat die naam geheilig word, nou sien ek in die hemel, want ek was nou daar, ek was vanavond met grasie van Johannes en leiding van die Gees opnuut in die hemel. En ek het gesien, wat gebeur in die hemel? God word aanbid. Die Gees is in sy volheid daar. Die volk van God is daar. God se skepping het sy aandag. Christus het alle mag. Ek het gesien hoe vat hy met sy regterhand die boekrol. Ek het gehoor, wat doen hy? Hy maak ons konings en priesters. Ek sien in die hemel is daar vreugde en blydskap en oorvloed en oordaad en lof. En nou bid ek, laat die naam geheilig word, soos in die hemel, hemelse Vader. Laat die koninkryk kom, soos in die hemel. En laat die wil geskied, soos in die hemel. Laat dit ook gebeur in die week. En as die Here wil, volgende week, gaan ons verder. Want die vraag wat ons nou het aan die einde van hoofstuk 7, want hoofstuk 7 is eintlik, as mens Openbaring tot hier verstaan, verstaan jy die boek. As jy hom tot hier het, het jy die boek. Maar nou gaan ek bietjie in detail en ons gaan weer volgende week in hoofstuk 8 en 9 begin en raai waar gaan ons weer begin in die nie-christelike wêreld. En watter tydsgleef tussen die eerste koms en die tweede koms. En dis 'n bietjie gory. Dis bietjie is bietjie donker. En miskien ek sal net dink ek sal moet gaan na hoofstuk 10 toe want hoofstuk 10 en 11 vat ons weer in hierdie selfde tydsgleef tussen die hemelvaart en die wederkoms. Hoofstuk 8 en 9 kom nou in groter detail en vertel van Godse straf oor hierdie goddelose wêreld hier en nou. En hoe lyk dit? En ons sien hierdie sataniese monsters en hierdie rook wat so opkom. En dan wil jy uiteindelik aan die einde van hoofstuk 9 uitskree, wat van die kerk? En ewe skielik sien jy Johannes wat 'n boekie eet. Wat die woord van God kry en jy sien in hoofstuk 11 die twee getuies wat die krag van Moses en Elia het. Die kerk op aarde. Ons kom daarby. To be continued. Here God, wil u die woord in ons harte oorskryf? Lei ons op die pad as ons hier huis toe gaan.
Heere, gee dat U hemel in ons leven sal wees. Laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so op aarde. Ons vra dit in die naam van Christus die Heere, die enigste naam, deur wie daar redding is. Amen.